Welkom terug. Dit is tyd om met een van ons gunsteling kunstenaars te gesels vanoggend. Gift Matjila is vanoggend hier en ons gesels oor 'n splinter nuwe enkelsnit, Piknik in die tuin. Goeiemôre, Gift. Goeiemôre, lekker om weer terug te wees by julle. Dis heerlik. Sê gou vir my, is dit skoolvakansie? Hou jy nog skool? Ek doen, ek moet eintlik rapporte uitdeel. So my Ja, kinders vandag is rapport uitdeeldag. Ja, so my kinders wag so bietjie. So hulle vakansie begin so bietjie later. Meneer is op pad. Meneer is op Ek pad. so pad, ek Dis so pad nou lekker. daar. Die manier wat hulle weer hou van vakansie. Mooi, Gift. Vir al die stoutigheid. So hulle moet so bietjie wag, detensie vir hulle. Ah, ek sien Ja, ek het nou. 'n plan. Gift, ons sosiale media vraag vandag is, jy weet, shout-outs vir mense wat in Oktober verjaar. Het jy enige vriende of familie wat in Oktober verjaar? Oh yes, Janus, shout out vir jou. En my broer ook en Katja Lang. So shout out vir julle drie. Happy, ja, pre-birthday vir julle. Lekker. Jy Ja. sien dit nou. Hoor, ek het weer gestalk op Instagram. Ekskuus, ek brand op van jalapeno poppers, maar hoe gaan dit met jou golf nou deesdae? Och, dit gaan eintlik baie goed. Hang af wat se video jy nou gekry het. Maar dit gaan eintlik baie goed. Ja, kyk maar, daar is, yes, like. Waar was dit? Dit was is 'n baie goeie vraag. Nou die plek se naam Meer vergeet. belangrik, waar daai bal geëindig? Nie in die water nie. Hoe is dit? Ja, ek beloof, hy was dit was actually baie baie, hy was reguit. Wow. Ja, Kyk, dit kyk, sien bietjie Oh, kyk trekker, nou. golftrekker, boltrekker, waar nee, ja nee, ek kan sien daar's 'n bietjie van 'n hak dalk daarin. Nee, maar nie in die water nie, op die Ja, ek het so 'n fairway, op die bietjie green. gestres gedog. O, ene en toe nee, dis sien ek nie hy. Daarom geland. En ook op Instagram, vertel my, wat is jou honde se name, want lyk vir my die goed eet speel goed op soos myne ook. Jo, ou Moena. Kyk haar. Ja, Die einste enetjie. Daai Ag, enetjie. julle. Hy lyk, daar is Luke. Dan kyk nou weer vir Moena. So al wat 'n tennisbal is, word verskeur. Ja nee, kyk, ek dink 5 tennisballe. Dit is sy rekord wat ek gekoop het, want ek het gedog nee, kom ek hou hier 5 tennisballe en toe het hy dit opgespoor en hulle almal soos binne, ek dink, 2 dae is hulle flenters. Maar jy kan nie met so 'n gesiggie kwaad raak nie. Nee, kan nie. Nee, Kan nie. sien. Gesels met ons oor Piknik in die tuin, waar gaan dit? Piknik in die tuin is, dis liefde. Dit is daai, soos wat hulle sê in Shrek, happily ever after. Dit is net daai rustige plek, daai special plek waar, ja, jy net kan rus en ja, saam met jou geliefde kan sit en ja, kan droom. Hoorie, maar jy skryf nog ons baie oor die liefde, want laas het jy by ons was, het ook gegaan oor, jy weet, die liefde wat jou geïnspireer het. Ja, dis maar liefde wat my dryf. Ja. Skryf jy self, wie het geskryf? Hierdie spesiale liedjie het ek en Jan Raap saam geskryf. Ah, lekker. So dit was nogals baie baie special en ja, groot voorreg om saam met hom te kan skryf. Jy sê hier so, hierdie huldeblyk en ek haal aan. Is 'n liedjie aan almal, 'n huldeblyk aan almal wat nog in die mooi glo. Dis nogal 'n ding daai, nê. Daar's soveel mense wat net negatief is. En wat nie altyd die mooi raak sien. En ja, ek bedoel, daar's baie slegte goed wat gebeur in die land. Daar's baie redes, almal kan sê Ja, nee, almal as kan gevolg nou, ja. van dit. En ja, dit vat baie, ek dink, geloof en dit vat, jy weet, Wilskrag en geloof. Ja, om te sê, weet jy wat, ek glo nog aan ietsie mooi. Ek glo nog aan ietsie sag. Ek glo nog daar's 'n spesiale plek vir ons, 'n piknik in die tuin waar ons net, ja, kan lag. Dis mooi gesê. Dis baie nice. Nou ons wil weet, wat is jou ideale piknik volgens? So ons het vir jou so 'n paar vrae, okay, om daarmee saam te gaan. So, ideale piknik, verkies jy sliders of wraps? Ooh, sliders. Ek ook, met 'n bietjie Gaviscon. Dan kaas en koekies of groente en hummus dip? Kaas en koekies. Ja, ek En Gaviscon. Koeldrank of wyn? Dit hang af. Ek dink 'n Middagpiknik. 'n middagpiknik met wyn. Ietsie, ja, met 'n persoonlikheid in. En mens wil nou nie, jy weet, opstaan met 'n kopseer nie, so dan met 'n bietjie, ja, guava sappies. O, Dan is okay, lekker. ons sien. Ja. Okay. Ja. Dan 'n brownie of 'n kolwyntjie? Brownie. Ja, dit is Definitief. amper nie 'n keuse daai nie. Ja, brownie definitief. Regtig? Kakao wen altyd. O, kyk nee, hoor nou hierso. Komberse of stoele? Ooh, dit hang af hoe oud jy is, seker, nee. Nee, ek is vir Kombersie. kombers. Kombers, ja, sien julle, ja, maar julle is nog jong. Dit voel Ons nie soos ouer 'n mense kan nie so piknik. laag sit nie. Ja, maar dit voel nie soos 'n piknik as jy op 'n stoel het. Ja, Nee, die ek sê prent saam wat met ek jou, en dit my voel nie vir my soos 'n piknik op 'n stoel Ja, nie. soos in die reg. movies is almal in die, ja, soos op die grond. Met kussings. Ja. Kombers met kussings. Definitief, ja. Kyk, want ek het hierdie ou rugby heup. Wat my Verskriklik. Ou rugby beseer. Hoe is dit? Okay. En dan laaste een, watter tyd van die dag verkies jy dit? Vroeg in die oggend of laatmiddag? Och, laatmiddag. Ooh. As die son so sak en jy kan 'n vuurtjie aansteek. Kyk net daar en dit is so idillies daar met die sonsak. So, maar weet jy wat, ek was nogals baie saam met jou, selfde goeie wat jy gekies het, so ek ook my ideale piknik beskryf het. Daai laat ene kan dalk 'n gevreiery afgee. Ek weet nie hoe mense altyd daai Ek weet nie wat in elk geval. Gift, ons is so na die einde van die jaar se kant toe. Wat lê voor vir jou? Nuwe musiek. Ek's nog steeds aan die skryf. So dalk nie nou Desember nie, maar ek is definitief, ja, besig, baie motivated om nuwe musiek uit te bring en nuwe goed te skryf. En ja, ek wil bietjie by meer plekke, ja, meer markies en by events bietjie betrokke raak en te gaan sing en so aan. Harder werk. Dis wat dit gaan wees. Ja. Julle is harder werk. Ja. Well Ek done. is Daar altyd sy. reg vir harder werk. Bonuspunt. Ja. Jy gaan ook net vir ons sing, nie waar nie? Ja. Dit Wat is gaan jy reg. vir ons sing? Ek gaan vir julle so 'n klein gedeelte van Piknik in die tuin vir julle sing. Ons kan nie wag nie. Lekker. Gift, baie dankie vir die saamkuier vanoggend. Weet jy wie kan wag? Wie? Sy studente. Julle het gekom. Ek hoop julle het goed gedoen. Nee, hulle het goed gedoen. So. Hulle het goed gedoen. Ja. Julle het So, goed awesome, gedoen. julle het goed gedoen, ja. Dit is Gift Matjila. Bly net waar jy is, ons net hierna luister ons ook na Piknik in die tuin.